Die teoloog John Richardson herinner ons dat vreugde 'n manier het om ons te ontmoet in die mees komplekse tye en oomblikke van ons lewe. Vreugde, vertel sy, is die genade wat ons van God ontvang, wat ons die krag gee om te staan te midde van ons verlies en pyn en chaos, en te weier dat hy die finale sê het. Vreugde vra van ons om te vertrou dat daar meer in die gang is as wat ons kan sien en verstaan. En vreugde nooi ons uit om deel te neem aan die lewe en nie net as toeskouers te staan en kyk nie. Vreugde is die ontdekking dat alles in die lewe 'n geskenk is. Mag jy vandag kies om vreugdevol te wees. Ek lees graag 'n seëngebed van vreugde wat geskryf is deur John Richardson. How joy works a blessing. You could not stop if you tried. How this blessing begins to sing every time it sees your face. How it turns itself in wonder merely at the mention of your name. It is simply how joy works, going out to you when you least expect, running up to meet you when you had not thought to ask.